Vandag praat ons oor die kraaie van die Here en ons skrifgedeelte kom uit 1 Konings hoofstuk 17 vanaf vers 1 tot 6. Ek is pastoor Johan Klopper en ek lees vir jou uit die 2020 vertaling. Elia, 'n man uit Tisbe, een van die nedersetters in Gilead, het vir Agab gesê, "So waar as die Here, die God van Israel, in wie se diens ek staan, leef, daar sal in die komende jare geen dou of reën wees nie, behalwe op gesag van my woord." Die woord van die Here kom toe daarna tot hom. "Gaan weg hier vandaan, draai oos, en gaan kruip weg by die spruit Krit, wat oos van die Jordaan is. Uit die spruit kan jy drink, en vir die kraaie sal ek opdrag gee om jou daar van kos te voorsien." Hy het gegaan en gemaak soos die Here gesê het. Hy het by die spruit Krit gaan bly, wat oos van die Jordaan is. Die kraaie het telkens vir hom brood en vleis in die oggend gebring en brood en vleis teen die aand. En uit die spruit kon hy drink. Tot sover, glo die Here, sal hierdie woord in jou en ook in my hart seën. Agab word die koning van die noordelike koninkryk van Israel. As jy reg onthou, Israel het geskeur in twee koninkryke, die suidelike koninkryk van Juda, met Jerusalem as hulle hoofstad, en die noordelike koninkryk, bekend as Israel, met Samaria as hulle hoofstad. Koning Agab word dus koning van die noordelike koninkryk, Israel. En die Bybel sê, dat Agab gedoen het wat verkeerd was in die oë van die Here, meer as al die konings voor hom. Hoekom? Want Agab trou met Isebel. En Isebel was nie 'n Israelitiese vrou nie. Sy kom van Fenisië af. En haar pa was die koning van Fenisië. En haar pa se naam was Et-Baal, en nou kan jy al klaar aflei, dat haar pa 'n aanbidder van die afgod Baal was. Sy dogter, Isebel, was net so 'n fanatiese Baal aanbidder, as wat haar pa was, en sy maak dat die koning van Israel, Agab, 'n tempel vir Baal, in die hoofstad van Israel, naamlik Samaria, bou. Agab bou ook by die tempel 'n altaar vir hierdie afgod Baal. En as gevolg van die invloed van sy vrou, het hy self ook sy knieë in aanbidding voor Baal gebuig. Hy maak ook 'n Ashera. Ashera is 'n voorwerp van aanbidding wat die vroulike afgod Ashera verteenwoordig het. En in daardie tyd het hulle Ashera gesien as Baal se vrou. En so slaag Isebel daarin om 450 profete vir Baal aan te stel en 400 profete vir Ashera. Dit beteken dat al hierdie afgodsprofete amptelike status in Israel geniet het. 1 Konings 16 vers 33 sê, "So het Agab meer gedoen om die Here, die God van Israel, uit te tart as al die konings wat voor hom daar was." En dan kom Elia, ware profeet van die lewende God. Hy kom van oorkant die Jordaanrivier, waar hy as 'n settelaar gewoon het, en hy konfronteer die koning van Israel, Agab. Hy gee vir hom 'n woord van die Here. Ons kry dit in 1 Koning 17 vers 1. "So waar as die Here, die God van Israel, in wie se diens ek, Elia, staan, leef, daar sal in die komende jare geen dou of reën wees nie, behalwe op gesag van my woord. En vir die volgende 3 jaar breek daar 'n knellende droogte oor
die hele grondgebied van Israel en breër as dit uit. Kos en water word bitter skaars. Diere begin vrek van die honger. Mense begin hulle self gereed maak om dood te gaan van die hongersnood. Ons sien, my liewe vriend, hoe ekonomiese toestande in Suid-Afrika, maar nie net hier nie, reg oor die wêreld, besig is om te verswak. En ons kan dit ook verwag, want die Bybel sê, in die laaste dae sal daar hongersnood wees. Ons voel dit. Ons voel, veral jou mense wat gemiddelde inkomste of ondergemiddelde inkomste het, ons voel hoe dat die ekonomie ons al hoe meer en meer knyp. Daar's al hoe meer en meer mense in ons gemeenskappe wat bloot net nie meer genoeg kos het om elke dag van die week te kan eet nie. Dis 'n feit. Maar as ek na Elia kyk, dank ek die Heer. Want die mens wat van God afhanklik is, hoef nie noodwendig van die ekonomie afhanklik te wees. Die mens wat van God afhanklik is, hoef nie, ten spyte van die ekonomie, 'n bedelaar te word nie. Maar dan is daar 'n paar goed wat ons by Elia moet leer. Die eerste ene is, dat ons die Here moet aanbid en hom alleen. Die koning en sy vrou, en saam met hulle amper die hele Israeliese volk, het hulle knieë voor Baal gebuig. En kan jy dink hoeveel druk daar op die mense in die land was om Baal te aanbid? Hoor mooi, ons heersende kultuur op die oomblik het 'n geweldige invloed op ons mense, veral ons jong mense. En dit het amper onmoontlik geword om in ons tyd met al die kulturele stemme rondom ons getrou te bly aan die Here. Daar's 'n baalse, hoor mooi, daar's 'n baalse verwarring oral rondom ons. Stemme wat ons mense weglok, wegdruk, wegmislei, wegverlei van die ware God af. Maar Elia was stroom op gewees. Hy het nie sy knieë voor Baal gebuig nie. Ons almal wil hê dat die Here ons moet help. Maar aanbid ek en jy die Here en hom alleen? Kan ek en jy in ons huidige kultuur soos Elia stroom opswem? Die tweede ding wat ons by Elia moet leer is radikale vertroue. Radikale vertroue in die Here. Elia was nie verhewe bokant hierdie droogte nie. Dit het hom ook geraak. Sy kos, sy water het ook opgeraak. Maar nêrens lees ons dat Elia vir een dag lank honger gelei het nie. En dan vra ons die vraag, Elia, hoe het jy oorleef? Hoe het jy deur hierdie droogte gegaan sonder om honger te ly? En die antwoord is deur middel van sy geloof. Ja, deur middel van sy geloof. Hoe weet ek dit? Want Elia doen wat die Here vir hom sê om te doen. En net 'n mens wie se geloof in die Here is, sal doen wat die Here vir hom of haar sê om te doen. Eers sê die Here vir hom, gaan na die spruitkrit. Die spruitkrit is aan die ooste kant van die Jordaanrivier, en vloei, ek dink, of uit die Jordaanrivier uit, of in die Jordaanrivier in. Gaan na die spruitkrit,
Onthou, sy lewe was ook in gevaar gewees. Die koning het sy lewe gesoek, want hy het teen hom geprofeteer. So dit was vir hom plek. Die Here stuur hom so intoe, sodat hy daar kan wegkruip, kan veilig wees. Maar die Here sê ook vir hom, by die spruitkrit sal jy uit die water van die krit, van die spruit kan drink, en ek sal kraaie opdrag gee, om vir jou in die oggend en in die aand, twee keer 'n dag, brood en vleis te bring. En toe die water van die spruitkrit ook opdroog, en jy kan sien, hoe dat die droogte vir Elia ook raak. Die spruit waaruit hy gedrink het, sy water droog op. En dan praat die Here weer met hom. En die Here sê vir hom, gaan nou na Sarfat. Sarfat van Sidonië. Daar is 'n weduwee, en ek sal hierdie weduwee opdrag gee, om vir jou te sorg tot aan die einde van die droogte. En dan doen Elia wat die Here vir hom sê om te doen. So dikwels hoor ons mense verwys na kinders wat honger kry. Ons dink aan die kinders in Afrika, wat sterf van hongersnood. Kinders wie se magies opgeswel is vanweë wanvoeding en wat letterlik sterwe sonder kos. En dan sê hierdie mense, as daar 'n God van liefde was, sou hy nooit toegelaat het dat ons skuldige weerlose kinders van die honger sterf nie. Maar daar's iets wat ek en jy in gedagte moet hou, my liewe vriend. God is hierdie mensdom niks verskuldig nie. Hy is die mense van hierdie aarde, nie eers die kinders, enigiets verskuldig nie. Inteendeel, as ons die Bybel reg verstaan, staan hierdie hele wêreld onder sy oordeel. God is nie een van ons en niemand in hierdie wêreld enigiets verskuldig nie. God reageer ook nie op jou en my sentiment nie. Die Here reageer op ons geloof. Dis deur ons geloof wat ons gered word. Dis deur ons geloof in Jesus Christus wat ons verlos word van sonde. Dis deur ons geloof in hom wat ons verlos en gered word van God se oordeel. Hebreërs sê vir ons, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Hy wat na die Here toe gaan, moet glo dat hy is en dat hy 'n beloner is van die wat hom soek. Ek hou daarvan om te praat van radikale vertroue. Radikale vertroue. As ons wil oorleef in tye wat kom, vir al ons mense wat nou al klaar swaar kry, as ons wil oorleef in tye wat kom, moet ons leer om die Here radikaal te vertrou, soos Elia. Radikaal. Om die Here radikaal te vertrou, beteken iets soos dit. Here, ek sal U vertrou, al sterf ek in die proses. As ek gesterf het, sou ek ten minste gesterf het, as iemand wat U vertrou het. Derdens, dis vir ons moeilik om dit te glo en te verstaan. Maar die Here het baie kraaie. Die Here het baie kraaie. Wanneer ons deur 'n moeilike tyd, deur 'n swaar tyd gaan, voel ons magteloos. En wanneer ons magteloos voel, is dit vir ons baie moeilik om te glo dat die Here die mag het om vir ons uit die niet uit, vanuit 'n totaal onverwagte bron, vir ons te voorsien. Dis amper asof ons in ons magteloosheid dink dat die Here, onse God, 'n gevangene is van ons eie magteloosheid. Maar hoor mooi, die Here, baie kraaie, baie kraaie. En volgens die wet van Moses, is 'n kraai 'n onrein voël. Wie sou ooit kon dink, dat die Here, die Heilige God,
vir sy kind sou sorg deur onrein voels. En tog kom hierdie kraaie, gestuur deur die Here, oggend en aand en bring vir hom vleis en brood. Toe die spruit se water opdroog, toe stuur die Here hom na Sarfat van Sidonië. Sarfat is nie in Israel nie. Sarfat lê in Fenisië. Fenisië is 'n heidense land of was 'n heidense land. En is baie duidelik uit die konteks van ons gedeelte dat hierdie weduwee ook 'n heidense vrou was. En weer eens volgens die wet van Moses was die heidene onrein gewees. 'N Jood mag nie eers in 'n heidense huis ingegaan het of saam met 'n heiden geëet het nie. Hulle was beskou as onrein, net soos die kraaie. En nou sien ons hoe dat hierdie weduwee onrein, net soos die kraaie, ook een van God se kraaie was, waardeur hy uit die bloute het, uit die niet uit, vir Elia tot aan die einde van die droogte gesorg het. Liewe vriend, ek wil hê jy moet verstaan, God is nie beperk nie. Is nie beperk nie. Hy het baie kraaie. Kraaie wat ons in verwondering laat uitroep. Wie sou ooit kon dink dat die Here vir my op so 'n manier kon voorsien? Ek en my vrou was in Kaapstad, Groenpunt. Ons het in Warwick Mansion gewoon. Dis 'n woonstelblok. Ons het gesien hoe hulle die wêreld sokker wêreldbeker stadion in Groenpunt bou, die hyskrane ensovoorts. En ons het geen geld gehad. Ons geld was bitter min, laat ek dit eerder so stel. Nie 'n werk nie, nie inkomste nie. Dis ek en my vrou en haar twee kinders, pasgebore baba en 'n 2-jarige dogtertjie. En ons het die woonstel gedeel met 'n ander paartjie. Hulle het in die sitkamer gewoon, ons het in die een slaapkamer gewoon. En in die middel van die maand, as gevolg van hulle eie omstandighede, trek hulle toe uit die woonstel uit. Dit los ons skielik met die volle huur. Skielik is daar R1700 wat verskuldig is vir ons huur aan die einde van die maand, wat ons bloot net nie het nie. Tweedens, ons seun, pasgebore babietjie, moes gaan vir sy inentings. Dit sou ons 'n verdere R300 kos. R2000 wat ons bloot op daardie stadium nie gehad het nie. Ek kan onthou hoe ek in die leessitkamer gaan sit het. Ek dink daar was 'n bank of 'n stoel oor in die sitkamer. Verder was dit leeg. Hoe ek daar gesit het en gehuil het en gesê het, Here, help ons. Uitgeroep het na die Here. Ek dink dit was die volgende dag gewees. Toe sal 'n klop aan ons deur. Ek maak die deur oop en hier staan hierdie groot Zimbabweër. Staan die hele deur vol. Hy sê, we had to move out of the flat where we stayed and we need a place. Can you help us? En in sy hand hou hy note, 'n totaal van R2000. En ek vra my vrou en ek sê, kan ons hulle toelaat om by ons in te trek? En sy sê, dis reg so. En hy gee vir my die R2000. Maar dis nie al nie. Toe hy ingetrek het, toe sê hy vir ons, there's another room that's open. I've got a friend. And if you allow us to move in, to move him into that room, we will cover the rent totally between myself and my friend and you won't have to pay for rent again. En so voorsien die Here vir ons. Uit die bloute uit, uit die niet uit. Deur 'n kraai. Voorsien hy vir ons vir die res van ons verblyf in daardie woonstel, om nooit weer huur te betaal. Ek hoop dit bemoedig jou,
Eerstens, ons aanbid die Here om alleen. Tweedens, leer om die Here radikaal te vertrou. En ek bemoedig jou met hierdie woord. Die Here onsse God is nie beperk nie. Hy het baie kraaie. Amen.